Van ons kant af, ons het gekyk na die hele kwessie van Afrikaans in die onderwys. Ons het 'n baie praktiese benadering, omdat ons sukkel al, en ons spartel met die hele beginsel van parallel en dubbelmedium in die skole, al vir meer as 15 jaar in die nuwe bedeling. Voordat ons begin, wil ek graag vir u net eers 'n oorsig gee van hoe lyk die onderwyssituasie in Suid-Afrika, en ek sal vinnig daardeur beweeg sonder om na die werklike detail te kyk. In die eerste plek moet 'n mens kyk na wat die deurvloei syfer van die onderwysstelsel is, en hier sit ons met 'n tydbom wat werklik kommerwekkend is. Ons verloor elke keer omtrent 1 miljoen leerders in die proses. As jy doodgewoon kyk, die klas van 2007 het begin met 1,53 miljoen, wat uiteindelik geslaag het is 368.000, so die stelsel se suksesverhouding is 24%. Dieselfde het gebeur in die klas van 2008, daar het hy afgekom na 21,6%, en dan baie belangrik, in die klas van 2009 het hulle 97 met 1,44 miljoen begin, wat uiteindelik geslaag het is 335.000, so die sukses is 23%. En hoekom ek dit noem is, ek wil vir u nou wys hoe lyk die sukses in die Afrikaanse skole. Wat u hier kyk is, weet weer eens kortliks, is die hele kwessie van hoe die kinders in graad 6 in die wiskundetoetse gevaar, en u sal daar agterkom, in Suider-Afrika is ons 8ste. Lande soos Mosambiek vaar beter as ons. So dit sê iets vir ons oor wat doen ons in die onderwysstelsel. Hier is nou weer die hele kwessie van gesyferdheid, hoe hulle leesvaardighede, en weer hier sal jy daar sien, is ons nie baie goed nie. Die volgende een is, as jy nou vergelyk, die sogenaamde PIL staan vir sogenaamde Proficiency in Reading and Literacy Studies, en TIM staan vir Trends in Mathematical and Science Studies. Daar sal jy sien, dat wat werklik uitgelig kan word, is dat ons is nie naaste by die blou gedeeltes is hoe watter persentasie van ons kinders is op pyl. Wat ons hier kyk is onderwysers wat gevra is om daardie toetse self af te lê, want dis hier waar die groot probleem in die Suid-Afrikaanse stelsel lê. Jy sal sien daarso, waar dit gaan oor geletterdheid, het die onderwysers toetse afgelê in grade 1 tot 6, hulle het 76% gekry, en toe het hulle in wiskunde in die grade 1 tot 4 toetse afgelê, het hulle 40% gekry, hulle het die grade 4 tot 7 toetse afgelê, en toe het hulle 33% gekry. En toe hulle nou die sogenaamde wetenskap afgelê, en daar was dit 69%. So, maar soos ons almal weet, jou wiskunde, jou wetenskap se moeilikheidsgraad groei eksponensieel hier in jou verdere onderwys en opleidingsfase. Oor die kwessie van Afrikaans in die breë onderwysomgewing die volgende. Ek sal graag hier vir julle die volgende wil uitwys. En hoekom ek baie sterk fokus op die SAOE is, omdat ons die enigste onderwysvakbond is wat veg vir die bestaan en die staanplek vir Afrikaans. Daar's geen ander vakbond nie. Skole waarvan SAOE-lede hoofde is, en wat ons doen is, ons fokus baie sterk op bestuursvaardighede van skoolhoofde, want daar's 'n direkte verband tussen die bestuursvaardighede van skoolhoofde en skole se prestasies. Daar was die slaagpersentasie 94,8%. Waar 10 of meer lede op die personeel is, was die slaagpersentasie 95,7%. En hoekom? Omdat dit 'n bepaalde werksetiek na die klaskamer toe bring. Dis waaroor dit gaan hierso. Waar alle hoërskole met SAOE-lede is, was die slaagsyfer 88,3%. Wat ons hier vir u kan wys is hoe die Afrikaanse skole in die verskillende provinsies gevaar. U sal daar sien, in Gauteng was dit 97%, KwaZulu-Natal 97%, maar kyk die klein getal skole in KwaZulu-Natal. Afrikaans is feitelik dood in KwaZulu-Natal. Limpopo was 95%, Mpumalanga 97%, Noord-Kaap 75,9%. Daar's 'n klomp faktore wat daar ter sprake gaan het, onder andere die administrasie van daai provinsie het in duie gestort. Noordwes 98% baie goed gevaar, Vrystaat 85%, Oos-Kaap het 95% en dan die Wes-Kaap het 88%, maar alle Afrikaanse skole se slaagpersentasie was 91,5%. Vergelyk dit met daardie punt daarso wat die provinsiale slaagsyfers was. En dan sal jy sien dat die Afrikaanse syfers was 30% beter af. Of kom ons sê, jy kan amper sê as jy nou wil werklik kreatief wees, kan jy sê hulle het 50% beter gevaar as die ander skole. Die moontlike redes vir die afname van Afrikaanse skole, en daar het 'n dramatiese daling plaasgevind. Ons sê konservatief, die minimum praat jy van 30%.
Demografies, as jy kyk na daai faktore, kwessie van emigrasie, praat van 206.000 mense wat die land verlaat het. Ons weet daar is veel meer as dit wat werklik die land verlaat. Die kwessie van immigrasie, ons sit met hier by 'n 9.5 na 10 miljoen onwettige immigrante in Suid-Afrika en dit lei tot die verswelging van die Afrikaanse skole, want daai leerders stroom net in daai skole in. Die kwessie van die fertiliteitssyfer, Afrikaanse mense het nie meer baie kinders nie. Ek dink wat ons moet doen is moet 'n verbod plaas op TV kyk vir daai mense. Dan plasing van Afrikaanse leerders in Engelse skole en dan die plasing van potensieel Afrikaanse leerders in privaat skole is ook 'n ander een. As ons kyk na die afname in bruin Afrikaanse skole, en weer eens, kom ons sê vir hierdie is ons eie navorsing, ons sê nie dis wetenskaplik nie, dis wat ons doodgewoon uit die praktyk uit kry. Ons het 9 provinsiale kantore en ons is besig om hierdie inligting in te samel. Tot en met 94 was daar 3 baie sterk bruin onderwysersorganisasies. Hulle het 26.000 onderwysers verteenwoordig. Hulle het 'n baie sterk Afrikaanse karakter gehad. Die sterkste een was die Kaaplandse Professionele Onderwysersorganisasie wat op 'n stadium tot 22.000 lede gehad het. Hulle het nou afgegaan na so 4.000 toe. Hulle is op die punt om te amalgameer met SADU, die Kusatu vakbond, en hulle staan nie meer Afrikaans sterk voor nie. En dis 'n faktor wat 'n mens baie sterk moet in gedagte hou dit. SADU, hulle benadering was nog altyd gewees dat jy moet kyk na Engels as jy sogenaamde gemeene deler, Engels as jou medium van onderrig. Wat ons ook agtergekom het, die kwessie van ouers, en dit is ook in die wit gemeenskap so. Sodra daar 'n geweldige opwaartse groei en ekonomiese welvaartspyl is, dan wil die mense graag hulle kinders in Engelse skole plaas. Dis 'n ding wat ons sal moet omdraai. Maar wat ons agterkom is dat ten opsigte van Afrikaans in die onderwys is daar dringend navorsing nodig. En ek praat van werklik wetenskaplike navorsing.